Markus 1 vers 1 tot 8. Johannes die Doper. Die begin van die evangelie van Jesus Christus, die Seun van God, soos geskrywe is in die profete. Kyk, ek stuur my boodskapper voor u aangesig, wat die pad voor u uit sal regmaak. Die stem van een wat roep in die woestyn, berei die weg van die Here, maak sy paaie reguit. Johannes het gekom en was besig om in die woestyn te doop en die doop van bekering tot vergifnis van sonde te verkondig. En die hele Joodse land en die inwoners van Jerusalem het uitgegaan na hom toe en almal is deur hom gedoop in die Jordaanrivier met belydenis van hulle sondes. En Johannes was gekleed met kameelhare en 'n leeren gord om sy heupe, en hy het sprinkane en wilde heuning geëet. En hy het gepreek en gesê, hy wat sterker is as ek, kom na my, en ek is nie waardig om neer te buig en sy skoenriem los te maak nie. Ek het julle wel met water gedoop, maar hy sal julle doop met die Heilige Gees.